Welkom. In hierdie video sal ons riglyne vir die skryf van 'n sakeplan ondersoek, 'n noodsaaklike hulpmiddel vir entrepreneurs en professionele persone in vandag se mededingende sakelandskap. Die skryf van 'n sakeplan vereis duidelike, professionele en gestruktureerde riglyne. Hierdie riglyne help entrepreneurs om idees te kommunikeer, beleggers te lok en 'n fondament vir strategiese sukses te lê. Wanneer 'n sakeplan opgestel word, is dit noodsaaklik om wees duidelik en bondig deur eenvoudige taal te gebruik en jargon te vermy, verseker jy dat lesers die sakeidee en doelwitte maklik begryp. Die plan moet sluit akkurate en relevante inligting in en sluit slegs feite, data en navorsing in wat die besigheidsdoelwitte ondersteun, wat alles op datum moet wees om geloofwaardigheid te verhoog. Dit is van kardinale belang om op die teikengehoor te fokus en die plan aan te pas by die behoeftes van die beoogde lesers, of hulle nou beleggers, leners of interne bestuur is. Jou finansiële afdeling moet realistiese finansiële projeksies bevat. Baseer jou syfers op soliede marknavorsing en redelike aannames. Vermy opgeblaase of vae voorspellings. Realisme bou vertroue en wys dat jou plan op die werklikheid gegrond is. Laastens, hersien en redigeer die plan deeglik om foute uit te skakel, aangesien 'n goed geredigeerde dokument professionaliteit en 'n skerp aandag aan detail demonstreer. Ten slotte, die nakoming van hierdie riglyne wanneer 'n sakeplan opgestel word, verbeter die duidelikheid, geloofwaardigheid en doeltreffendheid daarvan. 'n Deeglik voorbereide plan verhoog die waarskynlikheid om ondersteuning te verkry en sukses in die sakewêreld te behaal aansienlik.